Die onreg van het alles maak my klaar. Ek kyk rondom my en ek lees die koerante, ek kyk na die nuus en hoe meer mens luister na mense stemme en hou opinies, as jy daar by die braaivleisvuur staan, hoe meer kom jy achter dat ons eintlik 'n ongelooflike, ongelukkige, ontevrede, verontregte mensdom is. Ons is baie kwaad, ons is kwaad oor korrupsie, ons is kwaad oor misdaad, ons is kwaad oor armoede, ons is kwaad oor lockdowns. Daar is soveel dinge wat ons ontstel en ontnigter. En daarom is ek so dankbaar dat mens baie keer na die woord van die Here toe kan gaan vir insig. Want as ons na die Bybel toe gaan, dan sien ons dat ons nie die eerstes en die enigste mense is wat al ooit verontreg gevoel het nie. Ons is deel van 'n legio gelowiges deur die geskiedenis heen wat vra het en wat vra. En daarom wil ek vandag vir jou die ruimte gee om jou ongelukkigheid, jou ontevredenheid, jou hartseer en jou woede ook na hierdie ruimte toe te bring. Ek wil begin deur vir jou te vra, wat is die dinge wat jou kwaad maak? Wat is die dinge wat jou ontstel? Wat is die dinge wat jou ontnigter? Waaroor is jy ongelukkig? As iemand vir jou vandag sou kon vra, wat is die een ding of die twee dinge in hierdie wêreld wat jy wou verander, wat is dit? Is dit miskien dinge op 'n makro vlak, groot dinge wat jou kwaad gemaak het, op politieke vlak of internasionale vlak? Gaan dit miskien oor die ekonomie? Is dit miskien meer persoonlik? Is dit dalk iemand in jou lewe? Is dit iets in jou lewe wat jy sou wou verander? Of laat dit op 'n ander manier optree of dalk op 'n ander manier leef? Ek wil jou uitnooi om saam met my na Jona 4 toe te gaan en jy ken natuurlik hierdie gedeelte van Jona wat na Ninive toe gaan en hy was eers bang, hy hardloop weg, hy vlug weg van die Here af en dan sê die Here vir hom, maar jy moet na daai dorp toe gaan, jy moet na daai stad toe gaan, jy moet my wil aan daardie mense gaan openbaar en hy interpreteer dit onmiddellik dat dit die Here is wat hulle gaan oordeel, dat dit die Here is wat hierdie sedelose, onregverdige, wraakgierige volk voor die voet gaan vernietig. En wanneer hy dan nou uiteindelik op sy weg tot inkeer kom, dan gaan hy na hierdie stad toe en hy gaan spreek die oordeel. Hy sê, bekeer julle of die Here gaan julle voor die voet vernietig. En dan gebeur daar nou 'n verskriklike ding, die mense kom tot bekering en die Here bespaar die stad. En dan in Jona 4, dan sien ons 'n gedeelte wat baie interessant is. Ons sien dat Jona die ingrype van God nie aanvaar nie. Hy is kwaad vir die Here, dat die Here dan hom gestuur het om doem te gaan profeteer en verdoemenis in hierdie mense se lewens in te spreek en dan gebeur dit nie. Hy voel eintlik teleurgestel, hy voel so 'n bietjie half die gat gemaak, so of die Here nou gesê het, gaan sê vir die mense, ek oordeel hulle, gaan sê vir die mense, ek straf en dan doen God dit nou nie. En in Jona 4 sien ons dan hierdie gesprek tussen God en Jona, waar eintlik vir die Here sê, maar nou voel ek regtig soos 'n toffie. Ek was oortuig daarvan ek verstaan die plan, ek was oortuig daarvan ek verstaan die wil, ek was oortuig daarvan ek gaan optree teen hierdie onreg, ek was oortuig daarvan ek gaan ingryp in hierdie sedeloosheid en nou het hy hierdie stad gespaar. En dan sal hierdie interessante toneel waar God hom vat, buite die dorp en dan kom daar nou 'n komkommerplant bo sy kop op en in die koelte van die plant vind hy dan 'n bietjie vrede. Hy raak rustig. En wanneer hy die volgende dag wakker word, dan het die plant verdor en verdroog en dood gegaan. En dan Jona nou weer kwaad en sê hy vir die Here, maar nou kom ons praat nou weer, kom ons gaan nou aan. En dan gebruik die Here hierdie komkommerplant half as 'n metafoor vir, ek wil amper sê, God se groter heilsplan. En die Here sê vir Jona, het jy daai plant laat opkom? Het jy hom gemaak? Het jy hom gevorm? Nee, sê Jona. En dan sê die Here nou, ek het hom gemaak, ek het hom gevorm, ek het hom verwek en daarom kan ek kies as ek hom wil vernietig. En hy sê, en as dit oor iets so eenvoudig soos 'n komkommerplant gaan, hoeveel te meer, dink jy, gaan dit nie vir my om mense nie? Ek dink baie keer gaan die hele vraag rondom geregtigheid oor perspektief. Want iets is net onregverdig of iets is net regverdig, geregtig, geregverdig en so verder volgens my geregverdig is. Ek dink nie ons kan ooit objektief na die wêreld toe kyk nie, want as ons in ons eie lewens inkyk, dan is daar baie oomblikke van korrupsie, baie oomblikke van onregverdigheid waaruit ons gebaat het, waaruit ek en jy elke dag baat. En dan smeer ons dit eintlik baie vinnig toe, ons vee dit vinnig onder die mat en wat dit was in my belang. Maar wanneer dit my te na kom, dan is ek kwaad.
Wat die Here hier vir Jona eintlik probeer sê is, vir God gaan het om die groter heelal. Vir God gaan het om die heil van die sondaar. Ja, natuurlijk sê Jona die onreg en die onregverdigheid van die sedelose stad wou sien verbrokkel en verkrimmel, maar vir God gaan het nie oor vernietiging nie, vir God gaan het oor redding. Vir God gaan het nie oor straf nie, maar vir God gaan het oor versoening. En daarom moes Jona in hierdie metafoor van die komkommerplant eigenlijk iets geleer het, en dit is, hy moet homself probeer koördineer met Godse groter plan. En ek denk hierdie is vir my en vir jou vandag die grootste uitdaging. Hoe en wat kan ek en jy doen om in strijd te kom met Godse groter, beter plan vir die mensdom? Ons moet begin hier in die eerste plek te verstaan wat Godse wil is. Dit is Godse wil dat elke mens op aarde gered sal word. Dit is Godse wil dat sy evangelie die wereld ingeneem sal word. Dit is Godse wil dat vreugde, vrede en liefde sal seëvier. En enig iets wat ek en jy in ons levens doen, enig iets wat ek en jy ons mee besig hou, wat nie in strijd is of in strijd is met daardie heilsplan nie, is eintlik teen Godse wil. En daarom gaan dit nie eintlik rondom wat ek en jy dink regverdig is nie, maar dit gaan rondom wat ek en jy doen om Godse geregtigheid. En dit is natuurlijk 'n onverklaarbare geregtigheid, want dit is 'n geregtigheid van genade, dit is 'n geregtigheid van vryspraak en van liefde. Maar wat doen ek en jy? Waarmee is ek en jy besig om daardie goedheid van God in die wêreld te sien kom? Jona was besig daarmee, onwetend was hy besig om Godse wil te laat geskied toe hy vir die mense gaan preek het om tot inkeer te kom. Dit is my en jou werk om die goeie nuus, die boodskap van hoop, van verlossing en van redding te bring. Dit is Godse werk om dit te laat ontkiem en te laat groei, soos 'n plant bo ons koppe en wat se skadu ons kan sit. Ek weet, die wêreld is vol dinge wat nie sin maak nie. Ek weet, die wêreld is vol dinge wat vernietig en totaal destructief is. Maar ek en jy as kinders van God het nodig om in hierdie wêreld in te spreek met die liefdevolle hart van die Vader en om so 'n verandering mee te bring. Nie van woede, van wraak en van geregtigheid nie, maar van liefde, van genade en van vreugde. Mag ons die stemme van voorspoed, mag ons die stemme van vergifnis en mag ons die stemme van lewe in ons verhoudings en in ons gemeenskap wees.